Jesus my healer is alles vir my. Groete vanmôre in Jesus wonderlike naam, al die lof, al die eer en die aanbidding kom Jesus toe vanmôre. Amen. Prys sy wonderlike naam. Die gedeelte wat ek vanmôre met u wil deel is waar Jesus hang aan die kruis en hy sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die tweede gedeelte is waar Jesus sê, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Ek wil vanoggend vir iemand sê dat dit wys vir ons dat hoe sterk Jesus in sy menslike gees was. Alhoewel die vyand alles met sy liggaam gedoen het. Jesaja sê dat sy liggaam was vir ons, was gebreek vir ons, sy liggaam was gebroke. Amen. Alles het hulle met sy liggaam gedoen tot op die uiterste. En die vyand het alles met hierdie liggaam van hom gedoen. Maar een iets waar die vyand nie kon uitgekom het nie, is sy gees binne in hom. Amen. En daarom, en omdat sy gees in hom sterk was, kon hy 'n vergifnis vir sy vyande gee. Hy kon sê, Vader, vergewe hulle. Ek wil vir iemand vanoggend sê dat jy kan alleenlik jou vyande vergewe wanneer God se gees in jou gees begin werk. Jy kan alleenlik na iemand anders kyk en mooi kyk wanneer die gees van die Here in jou gees begin werk. Amen. En jy kan alleenlik jou vyande vryspreek wanneer jy in jou gees sterk staan met die Here. En dit is wat Jesus vir ons kom wys met hierdie gedeelte waar hy tweemaal met die Vader praat, is om vir ons te sê dat die gees van die Here maak ons gees sterk. Die gees van die Here, die vyand kan wat aan jou liggaam doen. Die vyand kan jou in krankheid, en hy val eerste omdat ons is liggaam, siel en gees. Is dit dat die vyand ons baie maal met ons liggaamlike toestand aanval met siekte en met krankheid en al hierdie omstandighede. Maar die woord van die Here sê, wanneer ons in die Here sterk staan, al sal die vyand wat doen, dan kom die Here met sy gees en hy versterk ons gees. En dis wat die Here vir ons kom wys met die gedeelte waar hy aan die kruis hang en hy sê, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Amen. Deur alles wat hy deurgekom het, deur al die smart, deur al die pyn, die doringkroon op sy hoof, die spies deur sy sy, en alles wat Jesus deurgemaak het, sê hy nog altyd, sê Vader, in u hande gee ek my gees oor. Met ander woorde, in sy gees was hy sterk. Amen. God wil vanmôre vir ons sê dat jy kan in jou gees, kan jy sterk staan. Die omstandighede waardeur jy gaan, siekte, krankheid, finansiële omstandighede, miskien emosionele omstandighede, maar die Here sê vanoggend vir ons dat hy is die God wat ons gees kan versterk. Hy is die God wat ons kan deurdra. Ek wil vanoggend vir iemand sê dat om jou vyande vry te spreek, om 'n ander uitsig en 'n mooi uitsig na ander mense te hê, moet ons toelaat dat die gees van die Here in ons gees, binne in ons, kan begin werk, sodat ons vir mense kan vryspreek. En dis net wanneer ons in ons gees sterk is, deur die gees van die Here, wat in ons inwerkend werk, dat ons tot daai punt kan kom, om te sê, Here, ek gee my vrede vir my vervolgers, ek gee my vrede vir hulle, vir my vyande, vir my teestanders, Here. Dis net wanneer jy sterk in jou gees staan wat ons dit kan doen soos Jesus gedoen het. Die Here seën. Amen.